Watter baas gaan vir jou R30 000 'n maand betaal en dan vir jou sê, hoor, jy hoef net 2 ure 'n dag te werk? Opgebreek in sessies van 20 minute hier, 30 minute daar en raai wat, net waar jy wil. Jy bepaal jou eie agenda. So as jy tyd saam met jou familie wil spandeer, dan kan jy dit doen. R30 000 'n maand, maar dit raak nog 'n bietjie beter as dit. Jy kan dit opskuif na 60 000 toe of 80 000 of 100 000 in daai selfde 2 ure as jy net aangaan en oor tyd vir jou 'n sterker besigheid bou. So my naam is Renet en daar's duisende van ons, net soos ek, hier in Suid-Afrika wat begin het om dollars te verdien aanlyn op 'n veilige, risikovrye manier sonder 'n baas. En al het jy 'n baas en jy voel jou salaris is te min en jy kan nie daar uit nie, dan's hierdie ook vir jou, want jy kan tussen jou ander werk deur kan jy dollars verdien aanlyn. Nie met trading of crypto of een van daai snaakse goed nie. Nee, met soos jou eie online shop wat jy opstel, jou eie stelsel. Hierdie is maklik, dis eenvoudig. Dit vat jou min tyd. Dit maak jou vry. Hoekom? Want as jy vandag 'n $900 transaksie op jou website het wat 24/7 hardloop in die agtergrond, een transaksie het jy klaar amper R15 000 gemaak. As jy twee sulke transaksies het, het jy R30 000 gemaak. Dis nie 'n piramideskema nie, want dis nie 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal nie. Dis jou eie besigheid. Jy het jou eie stelsel wat vir jou hardloop 24/7. Jy koppel jou bankrekening met jou stelsel, wat beteken dat jy in beheer is van jou finansies. En as jy 'n $900 sale het wat amper R15 000 is, dan kom daai in jou eie bankrekening in. Jy lewer die produk af aan die kliënt. So jy's net soos 'n online shop, net soos Takealot. Dis hoe baie Suid-Afrikaners uit die moeilikheid uitkom en baie mense wat van 8 tot 5 werk, stel hierdie op as 'n tweede inkomste. So dis hoe jy vir jou 'n tweede salaris bou aan die einde van die dag. En vra jou bemarker om vir jou 'n inkomsteplan uit te werk, want daar's verskillende programme. Jy kan klein begin met 'n baie klein bedrag. Jy koop jou stelsel die eerste keer, maar raai wat? Die eerste sale wat jy het, maak jy jou opstelkoste terug en van daar af gaan jy in profit mode in en dan kyk jy na 10 of 20 of 30 of 40 of 50 of meer duisend rand 'n maand se inkomste. Al werk jy van 8 tot 5, maar moenie toelaat dat jou gesin in finansiële tekorte is nie. Veg vir daai droom wat jou familie het. Beklei vir meer, want dis tyd vir ons in Suid-Afrika om op te staan uit ons finansiële tekort uit, daai siklus te breek en meer finansies in te bring vir ons families. So kontak daai bemarker van jou môre, boek daai afspraak, vra daai vrae en begin saam met ons dollars te verdien aanlyn.